Bitcoin. Ons visie is gered en gestuur om te leef en te verkondig. Dit is ons hart as gemeen dat jy Jesus sal beleef, waar ook al jy mag heen gaan, dat jy Jesus sal beleef en dat ander ook Jesus deur jou sal beleef, want ons is toch gered en uitgestuur om te leef en te verkondig. Ons is uitgestuur om die evangelie te verkondig en ons levens verkondig Jesus Christus, en daarom laat het so wees in jou hart om Jesus Christus te verkondig elke dag van jou leven. Is jy tiener en jy weet nie wat om met jouself aan te vang nie, jy het al alles probeer, maar niks kom by dit uit nie, wel dan moet jy nie woensdagaande mis om 6:00 waar ons livestream op ons Facebook page Tieners Goeie Nuus. Jy kan al van 5:00 al inskakel en comment en hallo sê en jou vriende groet op Facebook. Al kan ons nie fisies by mekaar kom op woensdagaande, kan jy nou op ons Facebook page Tieners Goeie Nuus om 5:00 inskakel en een lekker woensdag aand hê. Ons gaan elke aand op woensdag Facebook livestream hê op ons Facebook page Tieners Goeie Nuus. Jy kan share met jou vriende en gaan like die page. Goeiemôre aan elkeen wat vanmôre hier saam met ons is, en elkeen van julle wat by die huis is en ingeskakel is. Dit is so lekker om saam met julle te kan wees en saam die Here te kan aanbid. Ek wens julle by die huis kan vanmôre sien hoe lyk dit hier by ons, hoor. Die middelblok is omtrent leeg, hulle is lyk my baie bang vir my, en hulle sit allemaal hier aan die kante, so, maar nogtans is dit so lekker om elkeen van julle ouwens vanmorgen hier by ons te kan hê. Dis lekker om al die gezichten weer te sien, en mag die Here u ryklik seën, en elkeen van julle daar by die huis, mag jy so intens en intiem bewus wees van die teenwoordigheid van die Heilige Gees, en vooral vanmorgen waar ons dan ook aan die tafel van die Here gaan sit. Ek glo u wat by die huis is, het die nagmaal reg, die kinders geroep, die familie geroep, julle het julle Bybels reg, sodat ons saam die Here kan aanbid. En daar waar jy by die huis is, groet ons so 'n bietjie vanmorgen, laat ons kan sien wie is allemaal saam met ons, en mag die Here elkeen van u ryklik seën. Ons het nie baie aankondigings nie, in hierdie tyd het ons maar op hierdie stadium net ons Sondag byeenkomste, omdat ons maar beperk is met al ons aktiwiteite by die kerk. Ons vra net weer mooi dat u sal let. Elke maandag, eintlik sit ons dit nou al somme sonna aande, sit ons al die eerste diens se kaartjie link reeds uit. So ek wil vir u sê, by maandagoggend toe die eerste diens se kaartjies al uit. So ek wil vir u sê, gaan registreer die kaartjies vinnig, boek dit vinnig. As u nie kan kom nie, vra ons mooi, kanselleer dit weer op die selle link, sodat daar plek vir iemand anders is. En as die eerste diens dan vol is, daarna sit ons die tweede diens in uit, waar u ook kan registreer. Die eerste diens se tyd bly 9:30, en die tweede diens se tyd is dan 11:00, sodat ons tyd het om al die goedjies tussenin te doen. Maar verder is u welkom om ons dienste by te woon. Ons hou dit so veilig
as moontlik. Ons is op hierdie stadium, vooral in ons omgeving, is ons tans in die piektyd van hierdie virus. Ons het 'n hele klomp mense in ons dorp wat het al reeds het. So ons vra u mooi, hou u self veilig so ver as wat u kan. Verder vertrou ons die Here en ons weet dat die bloed van Jesus Christus ons ook beskerm in hierdie tyd. Dan wil ons vir u vreeslik dankie sê vir u bydraes. Ons het dit so nodig in hierdie tyd. Ons gee tans nog steeds vir by die 60, 70 gesinne. Gee ons kospakkies elke maand. So elke rand en elke sent in hierdie tyd is so belangrik en dan die werk van die Here moet ook nog in hierdie tyd aangaan. So, jy sal sien daar is 'n QR-kode, ons maak het makkelijk vir jy om aanlyn te kan gee, laai die snapscan af, jy neem 'n fotokie, hy vraag vir jou hoeveel jy moet gee, dis baie veilig, is baie gemakkelijk en dan kan jy ook deur middel van EFT, kan jy oorplaas en oorbetaal. Dit maak het veilig, dit maak het makkelijk. As jy egter nog steeds dan wil kontant gee, is jy welkom om aan die einde van die diens in ons skatkis die geldjies in 'n koevertjie te sit en dit net daarin ook vir ons te gooi. Maar mag die Here u ryklik seën. Ons kan nie genoeg vir u dankie sê vir u bydraes in hierdie tyd dat die werk van die Here ook kan aangaan nie. Ek gaan vra dat pastoor Armand vir ons hierdie diens op die regte manier gaan open en daarna gaan ons hartlik saam sing. Daar waar u by die huis is en hier waar ons saam is, gaan ons die Here se naam ook groot maak en dan bid. Kom ons staan op en dan gaan ons saam bid. Kom ons sluit die oë. Dankie Here vir die voorreg om vanoggend hier te kan wees hierdie saam as kerk, ja, dankie, saam as u liggaam hier te kan wees en net u naam groot te kan maak en te sê Here, U is yes, vir my goed, Here. Ten spyte van alles wat gebeur, ten spyte wat ek al deur was, is U nog steeds vir my goed. Jy het U my nog steeds lief. U liefde het nie minder geraak nie, U liefde het nie meer geraak nie. U liefde het konstant dieselfde vir my gebly. Dis die dag dat U vir ons gesterf het op die kruis, Here. En ek wil die loof en ek wil die prys daarvoor. Dankie, Here Jesus, dat ons U kan innooi in ons harte, Here, dat U in ons midde is vanoggend. En ons wil die eer aan U regtig waar in ons harte ook sal kom praat en iets insaai in ons harte wat ons nog nooit tevore beleef het nie. Dis my gebed in Jesus naam alleen. Amen. Terwyl ons so staan, draai so na die mense toe en waai bietjie vir iemand vanmôre wat jy dalk nog nie gegroet het nie en waai daar aan die ander kant van die kerk en sê vir almal môre. Ons is so bly julle is hier. Ons gaan so bly staan en sing. Ek wil sing hulde bring aan U koning Heer. Dankie Wayne. Vamos clap só. We'll be right back.
strek ons vanmôre. Ons kan nie anders vanmôre as om ons hande uit te strek en U te aanbid as die koning van alle konings, die Here van die leerskare. Wie is soos U, Jesus? Dankie dat ons vanmôre weet ons aanbid 'n lewendige, almagtige God, die skepper van hemel en aarde. En U is die lig vir 'n donker wêreld. You are the light of the world. Ons wil U aanbid, koning Jesus. Halleluja. With you.
Heere, dankie dat ons vanmorgen net voor u troon kan kom neerbuig. Net vanmorgen kan erkennen, vanmorgen kan bely. U is die koning van alle konings. U is die koning van my hart, die koning van my leven. U is die licht voor de donker wereld. U is my licht, u is my redder, soos Psalm 27 sê. Daar is niemand soos in die Jesus. Sal ons ooit weet, sal ons ooit weet, wat het die regtig gekos het, om vir my sonde aan die kruis te sterf. Mag ons vanmorgen net iets van dit beleef, mag ons iets van dit besef, terwijl ons aan die tafel sit, Jesus, die prijs wat u vir ons betaal het. Dankie, Heer. Amen. U mag u sit plek neem. Amen. Is dit nie wonderlik om vanmorgen so bewust te wees van die nabyheid en die teenwoordigheid van Jesus Christus? Ek wil vir u sê, en ek wil selfs vir u daar by die huis sê, dankie Here vir die wonderlike tegnologie, dat u by die huis vanmorgen kan sit en deel saam met ons kan neem, maar niks kom toch by die samenkoms van die gelowiges nie. Niks kom by dit wat ek en jy vanmorgen hier kan beleef nie. En ons glo en ons vertrou die Here dat ons regtig een van die dae weer allemaal saam kan wees en saam die Here kan aanbid, maar terwijl ons dit op hierdie manier doen, is ons dankbaar daarvoor en dankbaar dat u by die huis ingeskakel kan wees en ons weet dieselfde Heilige Gees wat vanmorgen hier is, is ook by jou in jou woonkamer of waar jy ook al mag wees en jy beleef sy teenwoordigheid ook daar. Ek wil hier met saam met my blaai na Hebreërs, Hebreërs hoofstuk 10 vers 32, ons gaan ook saamlees uit 35 en 36, Hebreërs hoofstuk 10 vanaf vers 32, en ons gaan saam lees, die thema van my boodskap vanmôre is moeg geploeg. Nou, jy mag vra, waar in die lewe kom ek aan hierdie thema? Just bear with me, ons gaan nou by dit kom. Die thema moeg geploeg, kom ons sit net so, en ons gaan saam bid. Here, dankie vir die woord, wat die waarheid is, dankie dat die woord ons opbou, ons stig, ons transformeer, ons levens verander meer en meer om soos Jesus te wees. Dankie dat die woord ons richtingwijzer is, ons kompas, ons GPS, om die pad vir ons aan te dui. Dankie dat die woord een lamp is vir ons voet, een lig is vir ons pad, en dat ons weet, as ons ons leven volgens die woord inrig, kan dit en sal dit ook met ons goed gaan. En ek wil nou vra Heilige Gees, dat u hierdie woord, en elkeen wat nou na hierdie woord luister, wat ook ingeskakel is, dat u hierdie woord in ons harte sal oopbreek. Ons wil vra dat die enige godsdienstigheid of traditie sal afbreek, en dat ons hierdie woord sal inneem vanmorgen, en dat ons nie net hoorder sal wees daarvan nie, maar dader sal wees, en gaan doen en gaan leef, wat u woord ook vir ons sê. En ons dankie daarvoor in Jesus' wonderlike naam, en ons allemaal sê, amen. Nou ja, ek weet nie van jou nie. Ek het laas week al so 'n bietjie iets daarvan gesê, maar daar is tye in ons lewens, wat ons moeg en moedeloos word. Amen. Of praat ek weer met engeltjies vanmorgen? Ek glo elkeen van julle by die huis, kan saam met my stem, en sê, amen. Daar is tye, vooral in hierdie tyd waarin ons leef. Here, kan corona net weggaan asseblief, ek kan nie meer nie. Kan die lockdown nou net klaar maak, ek kan nie meer nie. Ek is moeg, ek is moedeloos. Miskien voel jy vanmorgen so in jou huwelik.
Misschien is daar goed in jou eie huwelik. Misschien het jy iets gehoor van jou man of jou vrou, of daar is dinge nie reg in jou huwelik nie, en jy is moeg, en jy is moedeloos. Misschien is het in jou lichaam, een ziekte. Misschien is het jou bezigheid, jou finansies. Dalk het jy slechte nies by jou werk gehoor. Dalk hoor jy, jy dalk nie meer werk oor 'n maand nie, en jy voel moeg en moedeloos, asof daar nie meer hoop of uitkoms is nie. Die thema van my boodskap kom van een story af, ek weet nie of julle hom kan onthou nie, maar een paar jaar terug was daar een story met die naam Moeg Geploeg. Moeg Geploeg. Nou die boere wat vanmorgen hier is en hulle wat ingeskakel is sal weet, dat in die ou dae, ek praat nou van baie jare terug, het jy een ou ploeg gehad met een klomp osse voor aan die ploeg. En hierdie osse het die ploeg getrek en dan die ploer het achter die ploeg geloop, want hy moes hierdie ploeg, moes hy help stoot terwyl die osse omtrek. Maar partykeer is die grond wat geploeg moet word so hard en so taai, dat die osse word moeg, die ploer word moeg en van daar af die woord moeg geploeg. Want die grond is hard en taai. Maar enige boer sal ook vir jou sê, dat vir enige oes, om suksesvol te wees, om 'n goeie oes te kry, moet jy die grond omploeg. Jy moet die grond losmaak, sodat jy kan plant, sodat jy bemesting kan insit, sodat daar 'n goeie oes kan opkom. Jy kan sien, ek het my navorsing so 'n bietjie gedoen, Elise, jy weet. Jy moet dit doen. En so werk dit in my en jou lewe. So baie keer moet die Heilige Gees so bietjie kom en dinge in my lewe kom losmaak en is nie altyd lekker nie en baie keer word ons moeg en baie keer word ons moedeloos, maar daar moet grond losgemaak word sodat die saad in kan kom en sodat die oes op sy regte tyd na vore kan kom. Amen. En daarom wil ek vanmôre by jou stil staan. Ek wil hê ons moet eers lees saam uit Hebreërs 10 vanaf vers 32 en dan ook vers 35 en 36. Kom ons lees saam. Dink terug aan vroeër dae toe God julle tot die lig gebring het. Hoe julle in die stryd staande gebly het toe julle baie moes ly. En dan vers 35. Julle geloofsvertroue moet julle dus nie prysgee nie. Dit hou groot beloning in. Volharding is wat julle nodig het om die wil van God te doen en te ontvang wat hy beloof het. Amen. Daar is 'n beloning. Daar is 'n belofte vanmôre wat sê, vir my en jou, daar is 'n beloning wat wag op elkeen van ons. Nou, daar is drie goed wat ek kortliks vanmôre by jou wil stilstaan mee. Drie goed. En die eerste een is, die regverdige mens beleef steeds teenspoed in hierdie wêreld. Amen. Wie is die regverdige? Wie is die regverdige mens? Is die enige regverdige mense hier vanmôre? Daar is so twee. Hier is groot fout. Julle by die huis, hier is fout vanmôre. Ek gaan weer vra, is daar enige regverdige mense hier vanmôre? As jy 'n kind van die Here is, as jy weergebore is deur die bloed van Jesus, is jy reg. Verdig. Die engel sê, you are righteous, you are in right standing with God. Through the blood of Jesus, we are in right standing with God. Deur die bloed van Jesus Christus, word ek en jy geregverdig. Maar hier is die geheim, die regverdige mens, ek en jy, jy wat by die huis is vanmôre, wat na die boodskap luister, beleef nog steeds teenspoed in hierdie wêreld. Nou kry jy die gelowiges en die mense wat sê, man, ek is onder die bloed van Jesus, niks gaan met my gebeur nie. Man, as corona by my kom, gaan corona vir 14 dae in quarantaine en ek gaan aan. Jy kry daai mense, Chuck Norris. Nee, jy het mos gehoor wat sê Chuck Norris. As ek corona ontmoet, gaan corona vir 14 dae in quarantaine. Luister mense, ek en jy is nie gevrywaar van teenspoed in hierdie lewe, omdat ek en jy kind van die Here is nie. Hoor wat sê Jakobus 1 vers 2. Hy sê, my broers, julle moet baie bly wees,
wanneer allerlei beproevings oor julle kom. Jakobus sê nie, hy sê nie as nie, hy sê wanneer. Met ander woorde, ek spreek het hier oor jou vanmôre nie. Die feit is, beproevinge is ons deel. Al wat ek en jy vanmôre kan sê is, Here, niks gaan my dalk keer om COVID-19 te kry nie. Dit maak nie saak dat ek 'n kind van die Here is en ek gaan dit nie kry nie. Maar wat ek wel kan doen is, Here, as ek deur dit moet gaan, weet ek, U sal my daardeur dra. Amen. U sal saam met my deur dit gaan. Toe Daniël se drie vriende in die vuuroond gegooi is, wat het gebeur? Die Here het hulle nie uit die vuuroond uitgehaal nie. Hy het hulle nie uit die vuuroond gehou nie. Raai wat? Hy was saam met hulle binne in die vuuroond. En die vlamme het nie eers 'n haar op hulle kop verskroei nie. Amen. Daniël word in die leeukuil self gegooi. Die Here het hom nie uit die leeukuil gehaal of hom uit die leeukuil gehou nie. Die Here het die leeu se bekke gesluit. Amen. Met ander woorde, ek en jy as kind van God is regverdige, beleef teenspoed in hierdie wêreld. Dit kom na ons kant toe, maar raai wat? Binne in dit, binne in die teenspoed, binne in die storm, kom die Here en hy red ons en hy dra ons deur en hy maak ons sterker aan 'n kant uit. Amen. Hoor wat sê Psalm 34 vers 20. Dis een van my gunsteling psalms. Jy kan na hele psalm gaan lees. Al word die regverdige ook deur hoeveel rampe getref. Hoor mooi, hier kom die goeie nuus. Die Here red hom uit almal uit. Amen. Dankie Here, U red my. U red my uit elke ramp. U red my uit elke teenspoed. U red my uit COVID-19. U red my uit 'n lockdown. U red my uit 'n krisis. U sal saam met my deur elke teenspoed gaan. Amen. Kan ek nog sien hoeveel regverdiges is hier vanmôre? Amen. Jy daar by die huis, sê amen op Facebook as jy 'n regverdige is. Die tweede punt waarby ek wil stil staan vanmôre is: God wil jou transformeer in jou teenspoed. Amen. Nou moes hulle gesê het, Eina. As jy by die huis is, sê Eina. Dis nie altyd 'n lekker een nie. Maar God wil jou transformeer in jou teenspoed. Ons het laasweek gepraat oor Romeine 5 vers 3 tot 5 wat sê dat swaar kry kweek egtheid van geloof en dit kweek volharding. Dit bou ons karakter. Daar's 'n gesegde wat sê, Ray Smith sê die volgende: Adversity shakes the foundation of our character to see if what we believe and value is really worth standing for. Eina. Jy sien, is wanneer dinge moeilik raak, wanneer dinge warm raak om my en jou, wat ons gaan besef, dit wat ons glo, gaan ons daarby staan. Kan ek vanmôre so ietsie vir julle demonstreer? Wie's lief vir tee? Ek is baie lief vir tee. Vir alle ou lekker swart teetjie, gewone tee. Rooibos tee is vir siek mense, alright? Maar as jy dit drink, is great. Sorry, chom. Maar gewone tee, baie lekker. Nou, ek gaan vir my 'n teetjie maak vanmôre. Ek het nou lekker water hier in. Ek het nou nooit 'n lepel gebring nie, kan julle glo? Nou sit maar die vinger. O my vy, hier gebeur sweet blue all met hierdie teesakkie. Kan julle dit sien? Gebeur niks. Hoekom gebeur hier niks met hierdie teesakkie? Wie kan vir my sê? Koue water. As jy nou nog nie geweet het nie, jy daar by die huis, ons maak tee met warm water. So hier gaan niks gebeur nie. Maar nou vat ek nog 'n teesakkie. Nou het ek nooit hierdie ketel gekook nie. Slim van my, nê? Dit was nou nie skerp nie. Maar kom ons gooi so lank die teesakkie in. Kom ons gesels 'n bietjie. Dis mos wat gebeur. Dis mos wat gebeur. As ons tee drink, kan chat ons 'n bietjie en ons gesels so 'n bietjie oor die lewe. Wie van julle het al so onlangs bietjie teespoed beleef? Jy's nou met julle daai ouens by die huis hoor. Hierdie pastoor praat nou chol, hoor. Hy's nou besig om chol te praat. Right. Julle gaan ek gaan nou by die tee kom. Hou net vas. Hou net vas.
Kom ons sit weer die gesegde op. Kom ons sit op weer op. Julle, ek kan ook foute maak. Dankie Here. Ray Smith sê, ek wil het weer lees. Adversity shakes the foundation of our character. To see if what we believe and value is really worth standing for. Ouens, ons is so geneig. En ek gaan nou by dit kom en julle gaan verstaan wat ek sê. Ons is so geneig om die Bybel aan te haal. En ek sê dit met respek. Wanneer ons een moeilijkheid of teespoed kom, wanneer ons bij mensen kom wat dier een moeilijke tijd gaan, is ek en jy so vinnig om een Bybelversie te WhatsApp of vir een oude Bybelversie aan te haal te sê, man, broer, sister, jy moet net glo. Maar wanneer die pop of die fan tref, is dit nie altyd so makkelijk nie, amen. Wanneer ons in die teenspoed en in die situasie is, is dit nie altyd so makkelijk nie. Maar dit is juist dan, hoor mooi, dit is juist dan waar die ware gelowiges, die ware regverdiges, geskei word van die wat nie regtig glo nie. Dit is juist wanneer dinge moeilik gaan en die teenspoed in my lewe kom, wanneer ek gaan moet staan op dit wat ek geglo het al die tyd en wat ek gehoor het. Een ou kom een dag, hy sê, ek gaan nie meer kerk toe gaan nie. En sy vriend sê vir hom, hoekom nie? Hy sê, want weet jy wat, ek gaan nou al vir 30 jaar kerk toe. En ek kan nie een preek onthou wat ek ooit gehoor het nie. So dis useless om kerk toe te gaan. Die ou sê vir hom nou, noem ekie vir my al die etes wat jy die afgelope 30 jaar geëet het. Oggend, middag en aand ete. Noem elke ete wat jy geëet het. Hy sê, dis onmoontlik, ek kan nie onthou wat ek elke dag geëet het vir die afgelope 30 jaar nie. Hy sê, maar jy lewe, jy is gezond, jy staan hier, so die kos moes jou gevoed het, en jou gebring het tot waar jy vandag is. Hy sê, ja. Hy sê, nou net so met die woord van die Here. Jy kan dalk nie elke vers, en elke preek, en elke ding onthou, wat jy deur die jare gehoor het nie, maar vir die tydstip, vir die week, wat jy 'n preek gehoor het, het het jou gevoed, het het jou sterk gemaakt, het het jou gehelp, om deur teenspoed in jou lewe te vat. Daarom moet jy nooit die woord van die Here geringskat in jou lewe nie. Maar jy moet staan daarop en jy moet sterk wees in dit. Nou, hy het nou nie gekook nie, maar hy is warm. Nou, kyk wat gebeur nou. Kyk wat gebeur nou. Kan jy sien? Ek kan hom ongelukkig nou nie roer die ketel, jy moet nou daarin. Nou, moet maar daar staan. Kan jy sien wat gebeur? Die tee trek, die reek en die geer en alles wat hierdie tee veronderstel is om te wees, kom na vore die oomblik wat hierdie teesakkie in die warm water beland het. Wat sê dit van my en jou as gelowige? Die oomblik as ons in die warm water beland, die oomblik wanneer die druk van die lewe na ons kan toe kom, dan kom die ware jy, jou ware karakter kom na vore. Is dit nie so nie? Sleg of goed? Wat moet gebeur met 'n regverdig en 'n kind van die Here? Wat moet na vore kom wanneer ons in teenspoed is? Wanneer ons in die warm water is? Dan moet die aangename geur en reuk van die Heilige Gees wat in ons is, juis na vore kom. Jy sien, en dis wat gebeur wanneer teenspoed in ons lewe kom, is die Here kom deur sy Heilige Gees en hy transformeer ons, hy vorm ons karakter, sodat ons meer en meer soos Jesus kan wees en kan word. Jy sien, tydens dit is dit nie altyd maklik nie, dis nie lekker nie. Dis nie lekker om gevormd te word nie. Maar die eindproduk is so wel en so wonderlik. Ek wil jou vanmôre vra, laat toe, jy wat by die huis is, laat toe dat God deur sy Heilige Gees in jou heers en in jou regeer en jou vorm soos hy jou graag wil hê. Moenie reageer in teenspoed nie, maar regeer deur die krag van die Heilige Gees. Hoor jy mooi wat ek sê vanmôre? Moenie reageer nie, maar regeer deur die Heilige Gees wat binne in jou is. Hou kop, daar's 'n fliek, Finding Nemo. Wie het al Finding Nemo gekyk? As jy kinders het, het jy dit verseker gekyk. Ek, Henko, ek love Finding Nemo. En daar's 'n visie met die naam Dory.
Dorie het geheue verlies. Sy kan nie onthou nie, sy is soos 'n regte goudvisie, wat net 2 sekondes kan onthou op 'n slag. En Dorie swem, en sy weet nie waartoe om te swem nie, maar al wat Dorie vir haarself sê is, just keep swimming, just keep swimming, just keep swimming. Ek en jy, as kind van die Here, as regverdige, met die Heilige Gees binne in ons, moet vir onsself sê, Wouter, hou aan, hou kop, just keep swimming, just let the Holy Spirit guide you, and lead you, and follow him, and just keep swimming after him. Hy gaan jou vat waar jy moet uitkom, amen. Hy gaan jou vorm, hy gaan jou sterk maak, maar moet nie opgee nie, moet nie handdoek ingooi nie, kom ons gaan aan en doen wat die Here van ons verwag. Die woordjie volharding in die Grieks is die woordjie hypomonai. Amper soos 'n hippopotamus, maar nie heeltemal nie. Hypomonai. Wat beteken hierdie woordjie in Grieks volharding of hypomonai? Dit beteken die volgende: geduldige verduring. Is dit nie mooi nie? Wanneer ek sê ek volhard, dan sê ek, ek is besig om in geduld te verduur wat die Here oor my pad stuur. Nie ongeduldig nie, maar geduldig. Dit beskryf die vermoë om in moeilike omstandighede staande te kan bly en die Here te kan vertrou. Amen. Volharding gaan nooit weer vir jou dieselfde beteken nie. Ek moet met geduld verduur wat God oor my pad stuur en staande bly in die moeilike tye. Dan die laaste punt waarmee ek wil afsluit vanmôre is, ons lyding is tydelik. Dankie Here. Raai wat, jou lyding, jou teenspoed gaan nie vir altyd aangaan nie. COVID-19 gaan nie vir altyd aangaan nie. This too shall pass. Daar is 'n seisoen en 'n tyd en 'n plek klasie vir alles in ons lewe. Dit gaan verby. Die wonderlike daarvan is, daar wag 'n ewige heerlikheid op my en jou. Hoor wat sê 1 Petrus 5 vers 10. Hy sê dit so mooi. God wat alle genade gee en wat julle geroep het om in Christus Jesus deel te hê aan sy ewige heerlikheid, dankie Here, sal julle nadat julle 'n kort tydjie gelei het, self weer oprig en julle moedig, sterk en standvastig maak. Amen. God self gaan ons weer herstel. God self gaan ons weer oprig, sodat ons vir altyd saam met hom in sy heerlikheid kan wees. Ek wil vir jou die volgende sê, beproewing is kortstondig in die lig van die ewige lewe. Amen. Beproewing is kortstondig as jy dit meet aan die ewigheid wat ons saam met Jesus Christus gaan hê. 1 Korintiërs 15 vers 51 skryf Paulus hierdie pragtige gedeelte. Hy sê by die laaste trompet sal dit in 'n oogwink gebeur. Sal die verganklike met die onverganklike bekleed word. Sal die sterflike liggaam met die onsterflike bekleed word. Dood, waar is jou oorwinning? Dood, waar is jou angel? Die dood is oorwin. Jesus Christus is die groot triomfator. Amen. Daar is niemand soos hy nie. En daarom hierdie lyding wat ek en jou op aarde moet verduur, hierdie teenspoed wat ek en jou op aarde moet verduur, weeg nie verre weg op teen dit wat ons vir ewig gaan beleef saam met Jesus nie. What a day that will be when my Jesus I shall see. When I look upon his face, the one who saved me by his grace. Kan jy dink wat se dag gaan dit wees? As ons Jesus weer gaan sien van aangesig tot aangesig. En jy weet al die pyn en die seer en die lyding en die hartseer is verby. Ons is saam met hom. Maar terwyl ons op aarde is, wil ek vanmôre vir jou wat by die huis sit en jy wat hier sit, sê moenie toelaat dat die vyand jou vreugde en jou vrede kom steel deur teenspoed nie. Jy kan nog steeds op aarde in oorvloed lewe, want Christus het gekom om vir ons die lewe te gee en in oorvloed. Amen. Dis waarvoor
die kruis van Golgotha is. Dit is waarvoor Jezus kom sterf het. Jezus het voor mij en jou kom sterf, zodat ons die leven in oorvloed kan hê. Hy het voor mij en jou kom sterf, zodat ons te midden van teenspoed, zwaar krijg, nog steeds zijn liefde en zijn nabijheid kan ervaren en beleef. Hij het juist aan die kruis kom sterf, hij het juist gelei, hij is gemartel, zodat ik en jij die volheid van zijn liefde kan beleef, ten spijt van onze omstandigheden. Jezus Christus zijn lichaam is voor ons gemartel en zijn lichaam is gestenig en zeer gemaakt, zodat ik en jij kan heers oor ons omstandigheden en nie hoef te reageren. Christus het die volmaakte prijs voor mij en jou betaal. Al wat ik en jij vanmorgen moet sê is, Heere, hier is ik. Heilige Geest, kom doen vanmorgen met mij soos u wil. Ek gee oor. Heere, ek is moe geploeg met my eie lewe. Ek is moe geploeg met my eie omstandighede. Ek is moe geploeg met die alledaagse dinge. Ek vra Heilige Gees, kom ploeg, kom delwe in my lewe om, zodat u die saad van Jesus Christus in my kan saai, zodat die oes kan opkom en die vrug daar kan wees. Maar ek gee vanmorgen oor deur dit wat Jesus vir my in die kruis gedoen het. Ons gaan na 'n video kyk nadat ons die nagmaal bedien het en ek wil hê jy moet mooi luister na hierdie lied en jy moet mooi kyk na hierdie woorde wat hulle sing. Want het som die nagmaal so mooi op en het som so mooi op wat Jesus vir my en jou ook aan die kruis gedoen het. Dat in die nacht waarin die Heere Jesus verraai is, het hy die brood geneem, en nadat hy God daarvoor gedank het hy dit gebreek, en gesê, hier is my lichaam, wat vir julle gebreek is, gebruik dit tot my gedagtenis. En net so het hy ook die beker geneem, en gesê, hier is my bloed, my nieuwe verbond, wat dier my bloed verseel en beseel is. En elke keer wanneer jylle van hierdie brood eet en van hierdie wijn drink, verkondig jylle die dood van Here Jesus Christus, totdat hy weer kom. Amen. Kom ons gebruik die brood saam. Dankie Jesus. Lichaam wat vir ons gebreek is. Dankie Jesus. Dankie dat daardeur u wonde vir ons genesing is. Dat u lichaam vir my sonde verbrysel is, sodat ek een met u kan wees, Jesus. Dankie Here. Dankie ook vir u bloed. U bloed wat versoening bewerk met God die Vader. Deur u bloed, Jesus, kan ek met vrymoedigheid naar die troonkamer van genade gaan. Die gordijn is geskeur, daar is geen middenweg meer nie, maar in die naam van Jesus Christus het ek directe toegang tot God die Vader. En ek dank u daarvoor, Jesus. Dank u, Here. Dank u, Jesus. Baie dank. My blood
cry, worthy is the Lamb of God. We cry, worthy. We cry, worthy. We cry, worthy is the Lamb of God. Van die lewe, Jesus Christus, is wat jou onderhou. The bread of life sustains you. Die bloed van Jesus Christus was jou en my witter dan die sneeuw. Dat is al wat ons nodig het. En dat ons nooit vergeet wat Jesus voor mij en jou in die kruis gedoen het, en dat hij die perfecte, die rein offer was, die volmaakte offer was, waar die prijs betaal het, zodat ik en jij vrij kan wees en een leven in oorvloed kan leef. Amen. En dat jy kan weet, jy kan dier enige teenspoed gaan. Maak nie saak hoe erg dit vir jou voel nie. Jesus is bij jou. Hy gaan saam met jou dier het. En hy gaan jou beschermen. Hy gaan jou red uit elkeen van hulle uit. Amen. Kom ons staan so op en ons gaan hierdie diens vanmôre afsluit. Here, dankie vir die kruis van Golgotha. Dankie dat u die volmaakte offer was en die prijs betaal het, zodat ons vrygekoop kan wees door die bloed van die lam. Uit elke nasie, volk en stam, uit elke taal uit, daarom kan ons vanmorgen met die grootste zekerheid sê, dat vir Jesus Christus, for the Son of God, all lives matter. Want u het vir elke mens op aarde kom sterf, ongeacht kleur, ongeacht ras, ongeacht kultuur, u het vir elke mens kom sterf, en elke lewe maak vir u saak, Here. Dankie dat u ons kom red het. Dankie dat ons vanmorgen kan weet, dat ons deur hierdie lewe kan gaan, en maak nie saak hoeveel rampen ons tref nie, u sal ons uit elkeen uit red. Ons leiding is net tydelik, Here. Maar ons gaan saam met u vir ewig en ewig in die heerlikheid wees. Dankie dat ek vanmôre die bloed van Jesus Christus oor elkeen wat hier is, en ook elkeen wat nou by die huis is, inskakel en luister na hierdie boodskap, dat ek ons onder die bloed kan plaas, en weet, u beskerm ons, u red ons, u genees ons, u herstel ons, en ons dankie daarvoor in Jesus wonderlike naam en ons allemaal sê, Amen. Mag die Here u ryklik seën. Baie dankie. Baie dankie dat jy ingeskakel het op ons regstreekse uitsending. Indien jy enige vrae of gebedsversoeke het, is jy welkom om die volgende nommers op hierdie skerm te kontak. Ons wil jou graag bedien in hierdie tyd na die beste van ons vermoë. Jy is ook welkom om te saai in hierdie bediening op die volgende maniere, deur middel van SnapScan of EFT. Ons waardeer elke bydrae en spreek die Here se rykste seën uit oor jou en jou gesin.